Er sagt live. Ja, ek het nou nie my eie settings gebruik nie, ek het gebruik wat hulle sê. So bikini. Kan jy my jou foon kom wys? Is start recording. Okay, nou gaan hy my weer chase. So, dis wanneer die ergste kom is, wanneer hy my chase en alles is so vinnig. Hy was nie een keer hakkerigie. Skrik jy? Dit was nie aan die plek nie. Kan jy sien hoeveel mense my video kyk en goed? Don't.
be wonderful. Oh, a strap there. Okay. So hy het nie een keer gehaak nie. Nee. Okay.